Kom terug. Kom terug, kom terug. Jack, word wakker. Word wakker. Sê vir my, jy is lief vir my al is dit 'n leuen. Jack, antwoord my, of het jy gevries? Liefde van my lewe, liefde van my dou. Wat is fout? Ek voel jou koud in die middel van die winter. Of was ek 'n bietjie selfsugtig en het ek jou nie 'n bietjie uitgelous om jouself te red nie? Jack, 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 sê vir my ek is jou ysberg, jou rede vir lewe. Wat is fout? Liefde van die see, my suiker nou gat. Hoekom kyk jy nie meer met passie na my nie? Ek voel jou kouer as Mount Everest. Ek weet ek was 'n bietjie koppig, maar my lewe is 'n warrelwind. Mense in my familie het my vasgevang in 'n afgrond sonder uitweg. Ek weet die lewe is onregverdig, maar dis die lewe al die hoenbitte wat ek saam met jou geleef het. Was die kosbaarste van my lewe. Jy het my gered uit die hel waarin ek geleef het. Jy het my al die maniere gewys waarop 'n mens iemand uit liefde kan red en beskerm. Dit was jy, en dit sal altyd jy wees. Jack, ek het steeds die hart van die see wat Caledon my gegee het. Ek wil nooit so sommer enigiemand optree nie. Dinge het net gebeur omdat dit ons bestemming was. Ek het nooit gekies om enigiemand te mislei nie. Die nooddood het net sy spel gespeel. Om eerlik te wees, die eerste keer wat ek jou gesien het, Caledon, het ek van jou gehou, maar toe ek sien dat jou mag, ego, arrogansie, gierigheid en selfsug sterker was as vriendskap en liefde, is al die waardering wat ek vir jou gehad het vernietig. Maar selfs so het ek vertroue in jou gehad dat jy sou verander totdat die jare verbygaan en die dag gaan breek om die Titanic te seil en alles verkrummel. Jy het kouer en meer afsydig geword en ek kon nie verduidelik hoekom nie, totdat ek besef het dat dit jou ware persoonlikheid was. Totdat ek op die dag van die Titanic se eerste aande te besluit het om ons verhouding te beëindig. Maar dit was onmoontlik, met soveel slegte invloede rondom my, wat my heeltemal in 'n hoek gedryf het. En tog, ten spyte van die negativiteit, het jy my ook lag en geluk gegee. Al was dit 'n kort tydjie en ek is baie dankbaar en sal jou altyd lief hê. Ek sal jou respekteer en spyte van ons kort verbintenis. Ek is hartseer oor hoe dit geëindig het, maar het dit eeue verby gegaan. Koester ek steeds die juweel wat hierdie hele storie gekenmerk het. So hartseer, tragies en tog pragtig. Ek was die ongelukkigste vrou en terselfdertyd die gelukkigste, want ek kon al die nuances van liefde ervaar, met sy negatiewe en positiewe aspekte. Ek het geleer dat ware liefde nie daaroor gaan om 'n maat te hê om lief te hê nie, maar om jouself lief te hê, met al die demone en engele wat jy binne in jou dra. Dit is wat my gehelp het om myself weer lief te hê, om te ontwaak uit die afroep waarin ek was en om mense te aanvaar soos hulle het. Ons kan niemand dwing om ons lief te hê nie, ons moet lief verrig, gevoelens natuurlijk laat vloei sonder eten. Sit er hoeveel liefde, maar was veel sê vir binnenkort. Vry kan wees. Ek beloof, ek sal iets moois doen op die hart van die see. Mag jy pragtige, magiese lewens hê waar jy ook al is. Ek sien jou binnekort.